Ons as Afrikaners sit met 'n identiteitskrisis, dink ek. In die geval van ons weet nie wat ons supposed is om te wees nie. Ons weet nie of ons moet trots wees op ons geskiedenis en of ons nie mag trots wees op ons geskiedenis nie. Ons wil ook aan iets behoort. Waar tye so verander het en ons in 'n veranderende Suid-Afrika groot geword het. Ek dink die jeug is besig om meer trots te raak op hulle taal eerstens. Ek meen enigiemand wat nie trots is op die gronde wat ons land eintlik gebou is nie. So ek is trots op waarvandaan ons kom. Ek is baie trots om Afrikaner te wees. Ek trots om Afrikaner te wees, want ek moet baie harder werk as wat my voorouers hoef te gedoen het. Dis moeilik in die hedendaagse gemeenskap om te kan glo en te kan trots wees om Afrikaner te wees sonder om afgekraak te word. Ons voel dat daar word 'n wanpersepsie geskep van wat 'n Afrikaner of 'n boer eintlik is. Wel, pretty much, ek dink daar's nog baie ou stigma en baie mense het nog die ou gedagte in hulle kop. Maar ons word afgekraak deur die media omdat ons gestereotype word. Die stigma van die ou apartheidsera word nog steeds rondom ons gesien. Almal dink outomaties as jy Afrikaner is, is jy rasis. Hopelik is daai negatiewe konnotasie nie meer met Afrikaans geassosieer nie. Daar word neergekyk op Afrikaners en ons word al gesien van Afrikaans is 'n taal wat besig om uit te sterf. Ek dink dit is besig om uit te sterf nie. Ek dink dit hang van elkeen af of hy sy moedertaal gaan praat. Jy moet nie skaam wees en wegkruip om Afrikaans te praat nie. Ons taal gaan nie erg bly nie. Meer as ooit is daar 'n verlange na Afrikaans en ons kultuur. Nuwe Afrikaanse goed wat ontstaan as jy kyk na tydskrifte. Wel, Afrikaanse musiek is besig om te boom. Ons baie kunstenaars, ons het feeste. Ek dink mens moet positief wees en nie negatief daaroor nie. Om Afrikaner nou te wees is moeilik, maar dit is nog steeds moontlik. Ek dink dit is nie maklik om Afrikaner in Suid-Afrika te wees nie. Ek dink die een ding wat ons almal op hierdie oomblik maar negatief maak van die land is die geweld en die misdaad. Daar is 'n toekoms verseker. Dis verseker moeiliker as wat dit was. Veral as mens kyk na die BEE stories. Want die gras lyk altyd groener aan die ander kant, maar dit is nie. Ek dink die toekoms is 'n uitdaging verseker vir ons. Ek dink ons gaan baie kreatief en innoverend moet dink en ons eie geleenthede skep. Om na die toekoms te kyk, moet jy eers na die huidige situasie kyk. En ja, daar is slegte en negatiewe goed in die land as sulks, maar as Afrikaner dink ek sal verskriklik baie geleenthede mense met dit aangryp. Dit is 'n amazing land en daar is soveel geleenthede. Jy moet net bereid wees om te werk daarvoor. As jy nie die veranderinge gaan aangryp waar daar is nie, gaan dit nie vir jou lekker wees nie en jy gaan terugsit en dink, wat maak ek hier? Jy gaan immigreer. Die toekoms van Afrikaners in Suid-Afrika hang van onsself af. Ja, ek dink die toekoms is positief solank die ouers aanhou om hulle kinders Afrikaans te leer praat. En bietjie kreatief te wees en weer ons eie geleenthede te skep. Ek dink as Afrikaners positief bly en 'n positiewe uitkyk het en besluit om saam met die mense te werk, al is dit nie die mense met dieselfde tradisies nie. Wees produktief en probeer jou eie onderneming skep. Afrikaners gaan ooit uit Suid-Afrika uitgaan nie. Die hele idee wat mense het dat ons almal ons sakke gaan pak en loop, gaan net nie gebeur nie. Ons is nie so tipe nasie nie. Ek dink Afrikaners is 'n baie toeganklike nasie. Ons is baie aanpasbaar. Die Afrikaner het verander van 'n konservatiewe mens met nog steeds goeie morele waardes na 'n baie meer liberale persoon toe. Oor algemeen dink ek Afrikaners is 'n warm volk. Ons is 'n baie bekwame nasie. Afrikaners is opregte mense. Afrikaners van vandag is baie meer, as ek kan sê, open-minded en nie meer so konservatief nie, maar nog steeds voel ek sonder om hulle moreles en hulle waardes prys te gee. Ek dink ons is tog meer modern, maar ek dink nog steeds ons is 'n meer konservatiewe nasie as enigiemand anders. Ek is nog in die land en dit is vir my 'n ongelooflike mooi land. Ek is baie trots op ons land. Daar's geen ander land in die wêreld wat kan bied wat Suid-Afrika vir mens kan bied nie. Elke keer as ek terugkom, besef ek net wat 'n goeie land ons het en dit is tog lekker. Jou mense is hier, so jou kultuur is hier, so en mens kan net soveel sê so lekker hier kuier, jy weet. Ek hou van Suid-Afrika. Dis vir my lekker hierso. Wat ek persoonlik dink is dit is 'n voorreg om Afrikaner te wees. Ek's mal daaroor. Ek weet nie van iemand anders nie. Kom ons probeer Afrikaans help. Ons moet saam staan, maar ons moet op die regte manier saam staan. Ek is persoonlik bitterlik trots om 'n Afrikaner in Suid-Afrika te wees. Al gaan dit moeilik en al is dit nie elke dag se maanskyn en roos nie, ek sal dit vir niks in die wêreld wil verruil nie.